Goeiemôre. Vandag is Wêreldbiddag vir vroue. Reg oor die wêreld in 176 lande en streke word dieselfde tema vandag gevier. Op hierdie manier word die goue draad van ons verlossing deur Jesus Christus bevestig. Ongeag waar in die wêreld jy woon, watter vrou jy is of watter taal jy praat. Dit is wonderlik om vandag deel te kan wees van so 'n groot gebedsketting. Die program vir hierdie jaar se Wêreldbiddag vir vroue is deur 'n komitee in Palestina saamgestel en die tema kom uit Efesiërs 4 wat vir ons sê verdra mekaar in liefde. Die hele wêreld het 'n baie hartseer plek geword en elke land het sy eie probleme en sy eie spanning. Ons word aangemoedig uit Efesiërs 4 om juist uit ons verskillende omstandighede 'n plek van verdraagsaamheid vir mekaar in ons harte te kweek. En natuurlik dan, uit hierdie plek van verdraagsaamheid, sal ook ons benadering tot mekaar weerspieël, veral ons wat gelowige vroue is. Ek lees graag vir ons uit Efesiërs 4, waar Paulus dan sê, Ek druk julle dit op die hart, ek wat 'n gevangene is, omdat ek die Here dien. Laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. Vers 2 sê, Wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig en verdra mekaar in liefde. Lê julle daarop toe om die eenheid wat die Gees tussen julle gesmee het, te handhaaf deur in vrede met mekaar te lewe. Daar is net een liggaam, net een Gees, soos daar net een hoop is, waartoe God julle geroep het. Daar is net een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal. Hy wat oor almal is, deur almal werk en in almal woon. Dit is so 'n mooi teks wat ons vandag eintlik opnuut herinner aan die beeld van 'n liggaam, hoe ons wat klomplede is, saamwerk vir een doel. Ons kan tog nie een ledemaat bo ander kies nie. My een seentjie vra nou die dag vir my mamma, wat sal jy eerder kies, om te kan hoor of om te kan sien? En ek sê, maar ek kan nie dit doen nie. Hoe kies ek tussen 'n oog of tussen 'n oor? Die een kan mos nie eintlik sonder die ander nie. Elkeen het sy unieke en sy belangrike funksie. So het elke gelowige reg deur hierdie wêreld wat Jesus as saligmaker en verlosser aanvaar het, is deel van my ledemate dan in Christus. Of ek hou van hoe jy lyk, of dalk nie, of ek dalk nie saamstem met wat jy eet, of hoe jy jou kinders groot maak nie, ons is deel van een liggaam. Of jou kerk dalk anders aanbid as my kerk, en of ons dalk 'n bietjie van mekaar verskil, dit is nie van grootste belang nie. Vers 15 in Efesiërs 4 sê vir ons, Hy, Christus is immers die hoof en ons as ledemate staan in sy diens en sy liefde dring ons om mekaar in liefde te verdra. En nie net te verdra nie, want daar is definitief 'n verskil glo ek. Ons kan maklik mekaar verdra, maar die oomblik as ons as gelowiges besef dat ons mekaar in liefde moet verdra, skuif die prentjie weg van onsself af en ek kyk na jou en hoe ek jou lewe kan makliker maak. En hoe ek jou kan dien en jou kan bedien. Ons wil jou dus uitnooi vandag, as deel van 'n vroue gelowige gemeenskap reg oor die wêreld, om saam te help en te bid, sodat ons mekaar in liefde kan verdra reg oor die wêreld. En onthou, gebed vandag, dit hoef nie iets moeiliks te wees nie, jy hoef nie hoë en ingewikkelde woorde te gebruik nie, Jy kan net stil word daar waar jy is, daar waar jy dalk ry, die kinders rondry of waar jy inkopies gaan doen en jouself in afhanklikheid voor God stel en met hom praat. Dit is immers wat gebed is. En ons bid dan vandag, saam met vroue reg oor die wêreld, sodat daai gees en 'n ingesteldheid en 'n gesindheid van verdraagsaamheid kan wees. Want die dag as ons kan leer om mekaar in liefde te verdra, sal so baie oorloë en probleme
opgelos kan word. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons kom vandag voor U en ons sê vir U dankie vir so groot geloofsgemeenskap reg oor die wêreld. Dankie dat ons kan erken dat U die verlossing wat ons het in U die goue draad is wat ons almal saambind. Ons bid vandag dat ons mekaar in liefde sal verdra, dat hierdie gesindheid sal groei reg oor die wêreld en dit sal bande smee van liefde en hoop en vrede sal bring. Help ons om as gelowiges hierdie boodskap te kan uitdra en van die wêreld 'n beter plek te maak. Ons loof en prys U dat U ons help, dat U deur die Gees in ons woon. En ons loof en prys U dat U reg oor die wêreld is en teenwoordig is. Ons bid dit in die naam van Jesus alleen. Amen. Mag jy 'n wonderlike en geseënde dag vandag hê. En ek moedig jou aan om 'n stilte tydjie te kweek vandag waar jy ook saam kan bid en waar dalk het jy bemoediging nodig vandag en mag jy dit ervaar in God se liefde.